Goeiedag, dis vandag maandag, die 2 Augustus. Ek lees uit Psalm 16 vers 5. Ons thema van vandag is ek kom niks kort nie. Ons gaan ook aansluit by Psalm 23 wat ek ken wat ek ook nie hoef te lees nie. Psalm 16 vers 5: Here, U is my erfenis en U red my. U is die deel wat ek vir altyd gekry het. Een werker wat in Suid-Afrika is uit Zimbabwe vertel van die chroniese gebrek aan baie voedselsoorte toe die persoon nou in Zimbabwe was, voedsel en kos en alle gebruiksmiddels. En dan sê hy die een woord wat 'n mens daarom vir baie jare die meeste in sy land hoor is hapana. Daar's niks of nothing. En dan is die vraag, beteken dit dat die voorrade bloot opgeraak het? En dan sê die persoon, nee, dit het gewoon beteken dat daar niks was nie. En nog steeds niks is nie. Hapana, hapana, daar's niks, nothing. Dit moet vreselik wees om dit gedurig te hoor. Ek dink dit is die ervaring wat mense nou in Durban ook gehad het, in daai omstreke, in Natal, Hapana, Sonas, dat dan niks is nie. En hoe bemoedigend klink David se woorde dan in Psalm 23 vers 1. Is nou nie die Shona woord nie, maar nie Hapana nie, maar ek kom niks kort nie. Die gevaar is dat een mens iets soos David se woorde net vergeestelik en sê dat dit net met die hemelse goed te doen. Dit gaan vir hom ook om die gewone noodsaaklike daaglikse behoeftes en daarvan getuig hy. God sorg vir hom. Hy sê daar is niks wat ek kort kom nie. Hy sê nie vir my daar is niks beskikbaar nie. Inteendeel, hy sê ek kom niks kort nie. David maak staat op sy hemelse Vader, maar onthou dat God ook vandag na herders op aarde soek, mense wat as middele in sy hand kan omsien na die deel van sy kudde wat as gevolg van omstandighede moet hoor. Daar is niks vir jou nie, nie werk of vir kos of klere of niks wat jy aan tekort kan skiet nie. En daarom is het wonderlik om in die voorreg te wees, om ook 'n voorsiener te wees, 'n voorsiener vir jou huisgesin, 'n voorsiener om vir ander werk te gee, iemand wat voorsien, wat bijvoorbeeld in die onderwys staan, wat voorsien dat iemand meer kennis kan kry, wat in mense se omstandighede kan help. Ek lees van 'n voordragkunstenaar wat gereeld van Psalm 23 in sy optredes gepraat het. Nadat hy dit een aand gedoen het, het hy gevra of daar miskien iemand in die gehoor was as ook die Psalm uit sy kop ken. 'N Ou grijse vader het na vore gekom en met 'n bewende stem begin en te sê, die Here is my herder. Aan die einde van die Psalm was die hele gehoor diep ontroer en het die voordragkunstenaar grootmoedig erken. U sien, ek ken die psalm, maar ek ken ook die herder. Mag jy hom ook so ken en kan deel in sy oorvloed. Om niks te kan kort nie. Om nie Hapana die sonne woord hoef te sê nie, maar om te sê, ek kom niks kort nie, ek het oorvloed. Kom ons bid saam, Here, dankie vir u oorvloed. Ja, die geestelike, om aan u te behoort, maar in eerste plek, die oorvloed van so baie wat u vir ons gee. Gee dat ons die seëninge in ons lewe sal raak sien en waardeer. Maar boonop, om aan u te behoort. Amen.